Hallo, welkom by Fokus. Ek is Lenet Francis Peuren. Môre vier Suid-Afrikaners weer die dag van versoening. In die Wes-Kaap streef die oud-inwoners van Oukloof in Riebeek Stad juis na genesing en versoening. Bykans 60 jaar gelede is hulle gedwonge om ingevolge die groepsgebiedewet uit Oukloof te skuif na Esterhof. Nou wil hulle ook hul erfenis laat voortleef. Hierdie verslag deur Hazel Friedman. Riebeek Stad is een van die oudste dorpe in Suid-Afrika. Die dorp het 'n ryk geskiedkundige en kontemporêre kultuur, maar agter die prentjie mooi uitsig leef die nalatenskap van apartheid voort, meer spesifiek die nagevolge van gedwonge verskuiwings. Ja, be my, die van my en my sê. Laat staan, skoling, laat staan. Laat staan, skoling, laat staan. Oeiere basie, wat het ek gemaakt? Toen kreeg ik 7 maanden in die Loerandstraat. Dat is ons woord, ons nog gesing het. Nee. Die storie van die Oukloof gemeenskap is nog nooit ten volle vertel nie. Soos met talle ander landelike gemeenskappe is hulle erfenis bykans heeltemal uitgewis, maar hulle is vasbeslote om dit te laat voortleef. Ik was omtrent zo by 10 jaar oud. We zijn aan school toe gaan. Ons is daar groot geworden in die Oukloof. Samen met mijn oma en mijn aunties en mijn ooms en mijn opa. Ons is 1 dag van die school afgekomen. En toen zien we maar, daar is mensen wat te goed is lei. En als kinders weet je ons nou niet wat eigenlijk aangaan. En toen komen we achter dat ons moet trek. In 1965 is 63 gesinne wat geslagte lank in 'n gebied bekend as Oukloof in Riebeek Stad gewoon het, uitgesit. Ik was 15 jaar oud. Voor mij is het zo gevoel als maar zo je een vullis bij elkaar maakt, gooi hem op die lorry, rij hem weg en gooi hem weg. Al wat mijn oma heeft mij gezegd, is mijn kind, ik het niet antwoorden bij jou. Die NG Kerk het die grond besit waarop die gemeenskap sedert die 19de eeu gewoon het. The land was owned by the church, but it was administered by village council, and they decided to enact legislation from the 1950s and remove the people. And in doing that, they not only removed them, but demolished all of the structures, including the church. Later met die wat de kerk wat ons hierna toe trek, is er nou toe die kerk plaats toe, toen moesten ze nou aan die meiding, aan de highschool het ons toe naar de kerk gaan. Die meeste van die Ouklowers, soos hulle bekend staan, was seisoenwerkers op plase, maar sommige was boere. Die huise wat daar gebouw was, het ons ouers met hulle eie hande gebouw. Ons was 1 familie geweest. Ons het ons eie groentetuine gehad, ons het ons dieren gehad en iemand het gezien dat is een rijk grond daar, hulle wou dit hê, en dat is 1 plaasboer wat toe achterna op die dorpsie gediend, want hulle was mos die raad van die tijd. Die boer het hom gekry vir 2000 iets rand daardie tijd. En wat kan ons maak teen 'n wet wat gemaak is? Die inwoners het sowat 10 minute van die dorp se sakekern gewoon. Vir my as 'n kind was dit baie sleg. Want ons kon daar alles gedoen het. Ons het die 10 aan die blankes van deze tijd, het is gewoon, is net een klip gooi hier vanaf naar die Oukloof toe. As kinders het ons daar gespeel. Die Ouklowers is verskuif na die bargebied van Esterhof. Die naam herinner steeds aan die ongeregtigheid van daardie tyd. Die naam van die plek wil ek nie even noem nie, want het is 'n blanke ou se naam. Hy was die skoolhoof geweest, meneer Esterhof, en hulle die plek se naam ook Esterhof genoem. En dat is 'n naam wat tot op vandag toe nog vas en nog stiek, want hierdie persoon het eintlik niks vir ons gemeenskap beteken nie. Die Ouklowers is behoorlike huise en dienste beloof. Ons moes toe maar daar bly in baksienhuise wat hulle toe vir ons gebou het. Baie van die huise was, se vloere was nie even reg nie. Ons moet in 'n 4-kamer vertrekkie, baie het 'n 2-kamer huisie gewoon en baie 3 vertrekhuise gehad. Dat is om te noem dis huis nie, want er was
van sementblokke gebou daardie jare. In Esterhof, in die somer, jy sit voor jou deur, en dit het gebeur. Die bordies kom uit die grond in. Die huise staan op donkies, begrawe is skape en wilde diere staan die huise. En as jy in die somer, as jy dinge die feestes opmaak, muskiete, kom van die damme af en die slechte reuke van die misse. Soos nou daar so, nee. Ek sal sê, dit is nie soos in die Oukloof gewees het nie. In die Oukloof was ons een gewees. Jou kind is myne en my kind is joune. Hulle uitsluiting is beklemtoon deur 'n spoorlyn wat deur die dorp loop en dit letterlik volgens ras en klas in twee sny. It's synonymous to a lot of small towns. You could see the division of the marginalized communities living on the town edge, one would say. That stark disparity of the affluent living on the one side and then the poorest of the poor living on the other side. Vandag moet die werkersklasgemeenskap tussen 'n voormalige huise deurbeweeg op pad werk toe of op plase of in die dorp. Is my verjaarsdag vandag en ek voel baie seer as ek so kyk daar na ons twee huise wat daar oor kan gestaan het wat die wingerd nou is. En as ek altyd opkom van die huis af kom in die bicycle, dan staan ek 'n tyd stil en ek hou dop na die plekke waar ons gebly het. Die trane loop altyd ek gewoon die pad opkom. Oukloof is nou 'n gegoede wit woonbuurt wat grens aan 'n wynlandgoed. Al wat oorgebly het van die oorspronklike Oukloof is foto's wat in 'n museum bewaar word. As ook 'n miniatuurmodel van die huise en kerk wat deur een van die oorspronklike inwoners gebou is volgens geheue. Dit is 'n gebou deur Andries Koopman en sy vrou, Annie Koopman. En dit is min of meer 'n skets hoe dat ons mense gebly het. Iets moet gedoen word. En ek het dit op my geneem dat hierdie besigheid wil ek vorentoe vat. Net hierna deel 2 van Hazel Friedman se spesiale verslag en ons hoor wat gedoen word om die verdeeldheid in Riebeek Stad te probeer oorbrug. Bly by ons. Welkom terug. Die oud-inwoners van Oukloof in Riebeek Stad vertel in deel 2 van ons spesiale verslag watter maatskaplike uitdagings hulle uitsetting uit Oukloof tot gevolg gehad het. Hazel Friedman het ook gaan uitvind wat gedoen word om maatskaplike verdeeldheid te probeer oorbrug. Vir die meeste van die ontsette gemeenskappe in Esterhof bly die pot goud aan die voet van die reënboog net 'n droom. Die Oukloof storie is 'n storie van, soos ek sal sê in Engels, social justice. Faisa Davids is 'n gemeenskapsaktivis vir maatskaplike geregtigheid wat in Esterhof woon. The community consists predominantly of seasonal farm workers, mostly single parents, with it predominantly females as well that are single parents. And their daily strife is to put food on the table because people are living in abject poverty. There's sexual exploitation, there is labor exploitation. We have a lot of migrant workers from various provinces, even across our borders as well. We are all working class people living here. And yet within the working class, there's interracial racism. In die Oukloof was ons een, maar nou in Esterhof is ons in twee geskeer. We need to bridge that gap. My grandmother was also part of the Ouklowers that were removed. I'm a mother myself now and Anthea Schwartz is 'n enkelouer en sy woon in Esterhof. Sy werk by 'n restaurant in Riebeek Stad en is 'n komiteelid van die museum. in the past things were very difficult, but I always did tell myself when I was younger, I would strive for better. There's not a lot of activities for young people, so not a lot of young people get motivation. The makeup of where we live is changing. The children that are growing up have different ideas.
Ons griewe kan antwoord en ons sal terugkom. In 2017 het die betogings oor behuising in Esterhof oorgespoel na omliggende woonbuurte. Daar's ook groot steun om die naam Esterhof in die township te erken as deel van Riebeek Kasteel. That name itself was a connotation to what happened with the forced removals. Ja, en dat sê mos ook aan die skool te sê. Die Ouklowers wil nie net daaraan herinner word dat hulle bitterlik verraai is nie. Basies, as ek die dag nie meer daar is, wil ek hê die jonge geslag moet kan sien waarvoor ons Ouklowers gebeklei het. Want om te beklei teen 'n regering van destyds, dit was no use. Want ons het nie 'n keuse gehad nie. The Dutch Reformed Church continued with the story that it had been voluntary, that the people had moved happily. Grondhervormingsaktivis Roger Roman het van 2017 tot 2021 in Riebeek Kasteel gewoon. Hy het die Oukloof nalatenskap projek saam met die Ouklowers, filmmakers, joernaliste en navorsers van stapel gestuur. Die doel was om die geskiedenis van onteiening in Riebeek Kasteel neer te pen en die erfenis van Oukloof aan te teken. It was just fascinating watching this history coming right through from the origins of humankind through to the arrival of the first whites in the valley and to see the totality of the dispossession. Then came this horror story, Hazel, of the white silence. And in some ways that became an even bigger crime, hurt, injury than the original forced removal. Ek dink die stilte is 'n manier waarop mense net wegdraai van 'n situasie wat vir hulle ongemaklik is. Dalk voel hulle skaam daaroor, dalk voel hulle bang dat daar weer met hulle geraas gaan word of hulle weer uitgewys sal word as die eintlike skuldige in die situasie. Dr. Bram Hanekom is die direkteur vir die Sentrum van Openbare Getuienis, 'n godsdienstige organisasie wat gesprekvoering aanmoedig om maatskaplike verdeeldheid te oorbrug. Ons was nou by die werk wat ons doen hier by die Sentrum vir Publieke Getuienis op meer as 70 dorpe, waar ons elke keer mense net bymekaar kry en eintlik wat daar gebeur is mense kry kans om na mekaar te luister. Ek bedoel, waar lê ons pyn, wat moet nou gebeur, hoe lyk die pad vorentoe? Ek was om by 20 jaar betrokke by die wijkkomitee. En nog 'n collega van my wat ook op die wijkkomitee gedien het toe besluit. Ek het dit my aangeneem dat ons gaan die ding verder vat. And eventually Wimkwesi said, you know, one day it would be wonderful if there was a memorial to Oukloof in the square. Iets in die dorp moet gebeur, dat mense kan sien dat hier het wel by mense gewoon. Hier het mense gewoon wat uitgeworpen was, uitgestoot was, uit hulle gebied uit waar hulle gebore was. As ek nie meer daar is nie, dan kan my kleinkinders, nee, hulle kan dan vir die anders wees, maar hier is my ouma en oupa. Dit is hulle nagedagtenis. En die wat nie gebied het wat van ons bestaan nie, van my bestaan nie en van die anders bestaan nie. Hulle kan sien daar is die name. Daai was Nkosi se oupa se naam gewees. Daai was India se ouma se naam gewees. En daai was Melanie se ouma en oupa se naam gewees. So kan ons aangaan. Nkosi en Tannie Trey is my mentors en hulle het dinge deurgegaan wat ons nie weet hulle deurgegaan het, saam met my voorouers en dit is wat vir hulle aan die lewe hou. Dit is wat vir hulle toenadering gaan bring en dit is wat vir hulle rustigheid gaan bring. I think it will also in a way validate the efforts that people like Lucas Lamea, who led the resistance to the eviction. They had to drag Lucas out on the last day. We cannot fix the injustice, but we can do something. But amazingly, I've never found bitterness
towards the white community from the leadership of the Ouklowers. Mens moet sê, ek het vrede gemaak. Sien, ek gaan aan. Maar ek gaan ook nie dat iemand dit op my tone trap nie. Bly ingeskakel net hier na die laaste deel van ons spesiale verslag oor Oukloof. Ons hoor van die gedenkteken wat vir die woonbuurt beplan word. Ons is nou terug. 'n gedenkteken word nou beplan om die gedwonge verskuiwings van 1965 in Oukloof te herdenk. Hazel Friedman was tydens Erfenismaand van jaar daar toe 'n kompetisie gehou is vir die ontwerp van die gedenkteken. Tydens Erfenismaand vroeër vanjaar het die Oukloof komitee 'n geleentheid georganiseer om die gedwonge verskuiwings te herdenk. Dit het ingesluit 'n paneelbespreking waaraan professor Jonathan Jansen van Stellenbosch Universiteit en Dr. Wilhelm Verwoerd, 'n aktivis vir maatskaplike geregtigheid, deel was. Verwoerd is die kleinseun van H.F. Verwoerd, die argitek van apartheid. Mense kan leer ken en stories te hoor wat ek nooit gehoor het en nooit erken het terwyl ek groot geword het in 'n wit Afrikaanse aparte Suid-Afrika. Die plaaslike kinders het die somber herinnering omskep in 'n feestelike viering. 'n ontwerpkompetisie is gehou vir die ontwerp van 'n gedenkteken om die trauma van die gedwonge verskuiwings te herdenk en as simbool van versoening. All of the entrances were incredible. You see the emotions of the Ouklowers when they looked at what was entered. Fokus het ook met die wenner van die ontwerpkompetisie gepraat, as ook een van die organiseerders van die Oukloof Erfenisdag. So again, the rocks are further apart in the beginning, and then you can see they come closer and closer and closer together until they meet in the middle, which symbolizes the oneness in the spiral. So it is very significant to have the names engraved in the ground. So all the families who have been affected are honored for that, and also that the granddaughters and grandsons from the family can remember. The jury was unanimous. And because of the simplicity of the idea, how effective it was, how strong it is, it's doable and it's durable. That's actually, there is respect today and people can see, yes, we are remembered, it's not forgotten. Die Swartland munisipaliteit het hulle steun vir die gedenkteken in 'n verklaring uitgespreek, maar daar wag nog 'n lang pad met baie bureaukrasie. They have had a meeting, the second one, and they're very much in favor of it. They had a meeting again a couple of weeks ago, and they will come over to the museum. Yeah, we've had some verbal support from the council. Maar daar is steeds stilte uit sekere oorde. Even as we presented this opportunity to the town, absolutely treading on eggshells, not to be seen to be pointing fingers and not to be pointing fingers at any group. They could not say yes to participating in this process. We started detecting a certain element of the society, the white society, that weren't entirely happy with this idea. And through, it was very subtle comments that we noticed. We have to go through the consultative processes, and there I expect resistance from the white community. The Ouklowers have been so magnanimous with their way of coming forward for reconciliation with no aggression, no anger. All they want to do is be recognized as people, part of the community. Mense wil eintlik net gehoor word. Jy moet vir hulle kans gee om hulle storie te hoor. You need to understand the past to know where you're heading.
John Will Stewie is 'n opkomende filmmaker wat vanjaar die Oukloof Erfenisdag geleentheid op film vasgevang het. Hy het ook die Oukloof nalatenskap projek gehelp om die mondelinge weergawe van die geskiedenis van die Ouklowers te bewaar. From that experience, I learned a lot of what they went through, and like Mkosi said, they didn't have a choice to give themselves more better life. Hulle wil net closure kry. Daar moet heling kom. En ek dink as mens met hulle op reis gaan in so 'n proses, gaan ons verstom wees. En sien dat het nie net meer mense, ons mense, dat hier blanke mense, wat saam met ons die strijd aangegaan. Dit was 'n lang, pynlike reis, maar miskien is daar nou hoop vir die toekoms. Things doesn't stay the same. Time doesn't stand still. We need to move with it. We are all one people, we're one country, and please that everybody just gets along with each other. That's all the Ouklowers have requested. Maar die vraag bly steeds: kan ware versoening plaasvind sonder maatskaplike geregtigheid? We can have the kumbaya moments, but the reality is out there. We're still carrying that torch to fight for social justice in every aspect of everyone's lives. We're at the coalface. I'm a born product from that. So if I know that my grandparents did go through that, why would I let myself go through that? Yeah, I have the chance now to make it better for myself and for my grandkids. Moenie dit wat gebeur het teen die ander hou nie. Fokus op jou lewe. Wat 'n voorreg om die Ouklowers se storie vanaand te kan vertel. Baie dankie vir die saamkyk. Dis ongelukkig al vanaand. Voordat ons groet wil ek net al ons kykers daaraan herinner dat die Fokusspan tydens die hele feesseisoen op ons pos is, net hier op SABC 2. Onthou ook al die Fokus uitsendings is steeds op YouTube beskikbaar. Volgende week Vrydag aand saai ons dan weer uit om 8:30 op SABC 2 en ook om 6:00 op DTT. Ons groet dan tot volgende Vrydag aand. Mooi bly. Totsiens.